Luister bietjie na hierdie storie. 'n Meisie verplaas haar gedagtes en intelligensie na 'n robotbewer. Die vreemde gedierte smokkel dan met ander diere se koppe en voor jy jou bewer van jou lewer kan onderskei, is daar chaos in die diereryk. Die ander diere neem 'n rukkie om aan die robot gewoon te raak, maar sy robotbrein beïnvloed hulle. Hierdie is 'n doller as kop af animasiefliek wat die wêreld verower het. Dis 'n gegil en komiese misverstande en 'n geskree wat jou ore laat tuit en jou meer vermaak as drie bokse springbielies. Dis die wyse waarop die bewer inpas wat die diere sirkus snaakser maak. Hoppers is in teaters. Reminders of Him moes gedurende Valentynsdag gewys het, maar dis te hartseer en hou op die neus, want dit wys een fout kan geluk vernietig. 'n Meisie word uit die tronk vrygelaat, maar mag nie haar dogtertjie sien nie. Dan ontmoet sy die man wat vir die kind sorg. Nou, hierdie melodrama is op 'n Colleen Hoover roman gebaseer, wat beteken sneusie, swoeg, sweet en trane regeer. Geen romanse verloop vlot in haar romans nie. Hoe maak 'n meisie vrede as sy nie haar dogtertjie mag sien nie en dat die aangenome pa boonop been af raak oor haar, die ma? Dit vra oor toewyding, 'n kans om oor te begin en liefde wat enige probleem kaf draf. Ook die afsterwe van 'n pa. Maak jou gereed vir dik stroop, hartseer, erge wanhoop en depressie met hoop op die horison. Die romantiese Reminders of Him is nou in teaters. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week Ryan Gosling in die briljante Project Hail Mary, asook die avontuurdrama War Driver. Lekker fliek en stroom.